Neem kennis dat die eerste veldfokus inskrywing grafiese beeldmateriaal bevat. Goeienaand. Vanaand het ons weer unieke natuurlewe interacties met leeuws wat dodelijk speel, aardvarken wat boks, schouwspelachtige voelvertonings en romantische renosters. Justin Glanville werk in die Sabi Sands private wildreservaat en hy het op een groep jong leeuws afgekom wat met een welpie speel asof het een lappop is. Nou, daar was blijkbaar twee welpies wat hier allemaal verwerp is, soos wat soms gebeur. Of hulle kon behoort aan een nomadische wijfie wat hulle sonder toesig gelaat het en toe word hulle ontdek deur 'n trop teenstanders. Pasgebore welpies word gewoonlik van die trop weggesteek tot hulle gespeen word op 6 weke tot 3 maande oud en hulle bietjie meer gehard is om die attenties van die groter lede van die trop te hanteer. Hier is die hulpelose welpies oorgelaat aan die genade van die ouer welpe en daar's min daarvan. Volwasse leeuws sal opgeskote welpe toelaat om met jong prooi te speel om hulle jag- en doodmaak tegnieke te oefen. Nou, dit is nie baie duidelik hoekom leeuwwyfies soms net hulle welpies verstoot nie, maar dit is moontlik dalk net die natuurse manier om die ma se energie te spaar, sodat sy nie swak welpies wat in elk geval later sal doodgaan hoef groot te maak nie. Wanneer toestande swak is, mag die wyfies dalk hul welpies verstoot om self in die lewe te bly, wel wetende dat hulle weer kan paar wanneer die toestande verbeter. Baie min leeuwwelpies oorleef hulle eerste jaar in elk geval, want bykomend tot al die redes wat ek reeds genoem het, lei hulle ook nog onder kindermoord deur nuwe dominante mannetjies, as ook deur ander roofdiere en selfs buffels wat geen ooghare vir leeu se kind het nie. Konflik is deel van die natuur en selfs skynbare vrede lewende diere soos aardvarke neem deel. Simon Lepard van Johannesburg was by die Merrick Safaris wildplaas naby Kimberley toe hy op nie een nie, maar twee van die skiediere afkom. Hierdie alleenlopers kom net by mekaar om te paar en om gebiedsgedinge te beding. Maar wat volgende gebeur is gedrag wat best moontlik nog nooit in die natuur vervilm is nie. Kyk 'n bietjie daar. Die aardvarke lyk asof hulle boks. Dr. Andrew Taylor van die Universiteit van Pretoria, wat 'n kenner is van Suid-Afrikaanse aardvarke, sê hy het nog nooit sulke gedrag gesien nie. Hy vermoed dat dit 'n oorlamse mannetjie is wat wil paar, wat 'n klap kry van die preutse wyfie. Nou, baie min is bekend oor die sosiale gedrag van hierdie diere in die natuur, maar aardvarkpaartjies in aanhouding wys dat paring maar 'n rowwe besigheid kan wees met die mannetjie wat die wyfie se rug rof krap om 'n vashou plek te kry. Dit is moeilik om aardvarkmannetjies en wyfies te onderskei, so hierdie kan dalk ook 'n gebiedsgeveg tussen twee mannetjies wees. Nou, historiese rekords wys dat sulke gevegte selfs tot die dood kan lei. Gelukkig het hierdie twee ongedeerd uit die boks geveg gekom. Neil en Deline Preston van Somerset West was in die Kruger Wildtuin, toe hulle ook gedrag gesien het wat min gesien word. 'N Tyd gelede het ons vir hulle 'n bydrae gewys van 'n boskorhaan hofmaker en hier het die Prestons dieselfde gedrag pragtig vasgevang en selfs 'n bietjie meer. In Engels word die voël 'n red crested korhaan genoem vanweë die mannetjie se spoggerige kuif wat hy lig wanneer hy die wyfie wil hofmaak, maar dit word bitter min gesien. Die boskorhaan is beter bekend vir sy kamikaze vertoning wat hy gebruik om wyfies te lok. Hy vlieg dan net bo die boomtoppe en val soos 'n baksteen uit die lug net om weer sy vlug te hervat oomblikke voor hy die grond sou tref. Nou, met 'n maat in sig, gebruik hy ritmiese klikgeluide en bons in 'n sirkel om haar terwyl hy sy donker onderlyf ontbloot om haar so ver te kry om te paar. Sy gee uiteindelik in en hy kan haar vir 'n kort oomblik bestuig.
baie moeite vir min loon, as jy my vra. Andre Gebhard het nog een dierepaar in die Kreer Wildtuin vir film en hulle is bekend daarvoor dat hulle tyd vat wanneer hulle paar. Renosters moet sekerlik die rekord hou vir uitgerekte paring. Kopulasie duur 'n volle 30 minute. Die koei krul haar staart weg en maak haar agterbene styf om die gewig van die bul te dra. Bulle spoor bronsdige koeie op met 'n spesiale orgaan op hulle verhemeltes wat hulle ontbloot met 'n gesigsvertrekking. Wanneer 'n bul 'n onvanklike koei gekry het, sal hy groot moeite doen om ander bulle te verwilder. Bulle sal ook die koeie verhoed om hulle gebied te verlaat deur hard te huil as hulle sou probeer. Hierdie paartjie sal tussen 5 en 20 dae saam bly en het sal 16 maande vat vir die kalf om gebore te word. Ja, dis al vir vanaand se Veldfokus, maar hou aan om haar die natuurlewe video's en foto's te stuur na posbus 417, Lyndhurst 2106 of per e-pos na info@5050.co.za.